Ons gaan vanoggend begin met 'n nuwe reeks met die naam van Vereenvoudig jou lewe. Vereenvoudig jou lewe. En die tema vanoggend is die een ding wat jy nodig het, is baie belangrik. Nou, verlede week het julle was julle baie eerlik en het julle gesê dat julle al moeg is en jy weet, julle wil vakantie gaan en so aan. Maar so het ek nou bietjie gaan sit en dink en gaan sien in die het ek gaan gesien in die mense se skedules hoe ons opruit. Jy heb gewoonlik hierso by Januarie. Daar's almal baie entoesiasties. Jy weet, jy wil net die jaar aanpak, jy's opgewonde, jy's lus vir die lewe, jy wil werk en jy wil jy sien self kans vir jou verhoudings en is op 'n goeie plek want Kersfees is net verby en ouma het vir jou lekker persent gegee, so jy is nou weer op speaking terms en al hierdie soort van goed. En ek sien ons hierso by VPI Maartmond. Daar kom die mense en dan begin hulle te praat van hoe besig hulle is. Jy weet, hoe gaan dit met jou? Nee, dit is net besig. En dan gaan dit so en hulle weet nie presies waarom in die jaar alles in die kwartaal in te pas nie, want hulle is ons besig man, ons is besig. Hoe gaan dit nie, ons is besig. En dan die April maand, dan kom daar so ietsie niet by, want dan kom daar weer lang naweke. Jy weet, en dan is dit nou weer so asemhaal, maar dan is dit weer op te hande hierso nou Oktober, November maand, en dan is mense weer besig. Jy weet, busy. En dan besef 'n mens, waar jy nou vir mooi sit, is jy oorweldig en uitgeput, want jy is te besig. Is baie keer, of mense, as ek het nou op hierdie spreekwoordelike stelling kan maak, hierdie tyd van die jaar, is die meeste mense al op die beseringsbank, na die game van die jaar. En dan leef ons net om net klaar te maak, so dat ons volgende jaar weer kan aangaan. Kan julle relate daarmee? Dink ons allemaal kan relate daarmee. Behalwe vir julle wat op pension is en so aan. Maar ek weet, mense wat pension is, het eintlik meer besig, het ek gehoor as mense wat werk. Nee, is regtig, nee. Maar daar sit die huis en al hierdie goed. Maar ek dink nie, dis die lewe wat Jesus wil hê. Ons moet leef hier. En ek dink ons moet 'n bietjie gaan kyk oor wat Jesus in sy lewe vir ons gedemonstreer het. Hoe om hierdie lewe te kan leef. So dat ons nie op hierdie plek kan kom waar ons in 'n rat vasgevang is om so besig te wees en dan op die ou end van die dag dan is ons moeg en uitgeput en ek wil op hy sê geïrriteerd. Jy weet, jy kan net nie vir jou skeef kykie en daar begin hy te huil. Maar daar sien ons in Jesus se lewe, toe hy op aarde was, was hy ook net so besig en so ver hy beweeg het en gepraat het, hoe meer mense het hom begin volg, het sy aandag gesoek, het hy mense wat van hom geheeltyd gehad het, en mense het hom by hom uitgetap by hom, ne? Maar as het kan nooit die idee, dat hy moeg geraak het, val hierdie goed nie. Wat jy sien, wat hy gedoen het, is van tyd tot tyd, het hy afgesonde, wat hy een kant gekom het en met sy vader gepraat het, maar ook een kant gekom het met vriende, het betekent is een close disciples een kant toegevat en net afgesonde. Maar dan sien ons ook dat hy met vriende tyds gespandeer het en dis waarna ons vanoggend gaan kyk, waar Jesus by geleentheid by Maria en Martha gestop het. En Lazarus was nie daar gewees nie.
Maar hy het nog steeds daar by hulle gestop. En ons lees daar Lukas 10 vers 38 tot 42. En as jy 'n Bybel het, dan kan jy so toe blaai. En ek wil dit vir jou lees. Toe Jesus en sy disippels hulle reis na Jerusalem voortsit, het hulle in 'n dorpie gekom waar 'n vrou Martha hulle in haar huis verwelkom het. Haar suster Maria het aan die Here se voete gesit en luister na wat hy hulle geleer. Maar Martha was bekommerd oor die groot ete wat sy besig was om voor te berei. Sy kom toe na Jesus en sê, Here, lyk dit daarom nie vir u onregverdig dat my suster net hier sit terwyl ek al die werk doen nie? Sy sê, sy moet my kom help. Maar die Here het geantwoord, Martha, Martha, jy kwel jou tog oor so baie dinge. Daar is regtig net een ding wat nodig is om oor besorg te wees. Maria het dit ontdek en ek gaan dit nie van haar wegneem nie. As jy mens na hierdie storie kyk, dan sien ons Jesus het 'n onbeplande besoek by hulle gaan doen. Hy het daar aangekom wat hulle was nie voorbereid gewees nie en soos wat julle gehoor het, Lazarus was nie eers daar gewees wat een van Jesus se close buddies was nie. En toe hy daar kom sê Maria, kom in, dink jy in die story, kom in, ja, Jesus, kom, sit hier in die sitkamer, hier sal waar net die pastore kuier, en ek ga hier so 'n bietjie by jou kuier, en so wat ek kan indink, jy weet, so wat hulle vriend is, kom vertel my, vir wat jy beleef het met die mense, ja, vertel my selfs die fariseërs wat so simpel is, ons is mos vriende, wat ons het, kom pak net af, kom sly jou net af vir rukkie van die bediening, van die normale, alledaagse dinge, en kom gesels by my, en ons sien Maria het 'n stoel na hulle getrek en by Jesus gesit, maar Martha was so geskok dat Jesus daar was, want dit was hierdie groot vriend van hulle, laat sy besluit het, nee sê man, ons moet vir hom 'n ete maak, hy kan nie so honger lyk wees nie. Laat ek vir hom 'n ete maak. Maar Martha is so druk besig en kry vir jy die prentjie in. Hier kom Jesus en hy kom sit in die maar Jesus kom en hy kom recharge hom. En Maria kom sit en is deel van hierdie ontspannende recharge moontlik. En terwyl hulle daar sit, is Martha besig. So kan jy hier prentjie. En terwyl Martha besig is, raak sy al hoe kwaader. Nou, ek en my kinders het nou onlangs 'n fliek gekyk. Inside Out. Wie van julle het al daai kinders? Nou, dit gaan nou oor hierdie dogtertjie. Nou, binne na, het sy nou hierdie mannetjies, wat nou emosies verteenwoordig. Joy, en al hier goed, maar een van hulle is hier so hooi mannetjie, hy is die kwaad mannetjie. Nou dadelik kyk hier puntjie, terwyl Martha besig was, kom hierdie kwaad mannetjie en hy vat die controls. Jy weet, nou is Martha kwaad, sy is nou kwaad. Want hoe kan Maria nou net daar sit? Nou kyk vir hier puntjie. Nou ek weet hoe vrouens werk. Hulle het altyd 'n geheime kode wat hulle teëgee. Nou, een van die geheime kode is om so om die hoek te loer na Maria toe. Nee. Dat sy nie die boodskap kry. Of die panne en die potte in die kombuis te gooi en te hoor hoe besig sy is. Ken julle daai taal? Ja. Maar sy doen nie dit nie. Sy gaan direk na Jesus toe. En sy vat hom vir Jesus aan. Bam. Jere Jesus, dink jy nie dis onregverdig dat my Maria so lui is en daar sit nie? En ek moet al hier werk doen nie. Gee hier toch nie om nie. En weet jy wat? Sy sit Jesus in 'n posisie, Engels sê daar so, David sê, don't you care? Jesus wat vir al die massa mense omgee, Jesus wat gesond maak, Jesus wat vir die mense die regte woorde gee,
kom sy en sy sê vir Jesus, Here, jy gee nie om nie. Is 'n verskriklike plek. En Jesus kom en dan sê hy vir en het jy mooi geluister. Hy begin so, Martha, Martha. Nou dit is om vir haar te sê, hoe Martha, kan jy chillpil? Dit is die Bybelse manier van, kan jy chillpil? En hy sê vir haar, jy kwel jou tog oor so baie dinge. Nou dit is nie dat sy dit as spurs so wou gehad het nie. Dit is as gevolg van, wanneer ons in 'n situasie is, het so besig geraak, dat raak ons sulke mense, dat soveel dinge in ons lewe ons kwel. Is besige mense. Wat jy sien, besige mense, attach hulle self aan ander goed, as die goed wat belangrik is. Ons attach ons aan tyd, ons attach ons aan werk, ons attach ons aan deadlines. Wat Martha was besig. En dit is nie verkeerd om besig te wees nie. Hoor my regvind. Dit is nie verkeerd om besig te wees nie. Maar 'n besige skedule bring 'n probleem met 'n gejaagdheid van die hart. En dit is wat ek vanoggend met julle wil praat, is dat juis ons moet oppas dat ons nie 'n gejaagdheid van die hart kry nie. En die enigste plek waar ons nie 'n gejaagdheid van die hart sal kry nie, is om by Jesus se voete te sit, soos Maria. En al wat Jesus van Maria, van Martha sê, is Martha, hoekom kwel jy jou so baie dinge? Het jy nie gehoor dat ek vir myself kan kos maak nie? Ek het 5000 plus mense gevoed nou die ander dag. Ek het water en wyn verhandel as ek dors wil wees. Maar jy kwel ook kos, wat jy so besig geraak, dat jy die belangrikste ding mis. Die belangrikste ding, wat ek nie wil wegneem van Maria's nie, is om in verhouding te staan. So ek en jy moet op 'n plek kom, dat ons in ons gejaagde lewe, in ons besige skedule, by God in 'n verhouding kan kom. Wat in ons besigheid, in ons besige, raak ons baie keer te besig vir God. En as ons te besig raak vir God, dan raak ons emmers leeg. Soos wat jy daai liedjie gesing. En wanneer ons emmers leeg is, mense, kom jy op 'n plek dat daar nie meer tyd is vir God in ons lewens nie. Kom jy op 'n plek waar jy nie meer liefde teenoor mense kan of teenoor God kan wys nie. Kom jy op 'n plek waar jy met alles fout vind. En ek kom agter baie keer, wanneer ons moeg is, en ons emmers is leeg, dat ons selfs 'n probleem met die kerk, en met God, en met ons verhouding met God, en ons verhouding met ander mense. So as ek en jy op so 'n plek is, juis in hierdie tyd van hierdie jaar, dan moet ons stil raak, en ons moet by God hoor, Here, is my emmer leeg of is my emmer gevul? Want as jou emmer leeg is, beteken dit dat jy en ek nie genoeg tyd saam met God spandeer nie. En dis hoekom ek hierdie reeks genoem het om te sê vereenvoudig jou lewe. Ons wil baie keer God soek in die seminare. Ons wil baie keer God soek in al die kursusse. Ons wil baie keer God soek op baie ander plekke as om by 'n eenvoudige plek te kom, om by, soos Maria, by Jesus se voete te sit en te hoor wat 'n verhouding kom. Want 'n verhouding
kom daar krag. In verhouding kom daar wysheid. In verhouding kom daar openbaring. Baie keer dat bid ons en dan sê ons, Here, ek soek U wil. Here, ek soek 'n beter openbaring vanuit die woord uit. En ons mis dit, juist omdat ons nie in verhouding met God staan nie. Want ons soek 'n kits oplossing. Ons soek 'n kits ervaring. Maar ons wil nie daai tyd maak. Onthou, Jesus was ook besig. Hy was baie besig. Maar hy het tyd gemaak om in verhouding met sy Vader te wees en 'n verhouding met sy vriende te wees en 'n verhouding met sy familie te wees. My vraag aan jou vanmôre is: hoe lyk jou emmer volgend? Is hy leeg? Is hy half vol? Of is jou emmer vol roesgate waar al die water uitloop? Jy het in 'n verhouding, maar as gevolg van al die attachments binne gate in jou lewe, wat jou water, op, wat baie keer kom ons en ons het 'n verhouding met God, hoor my reg, ek wil dit in alle aansteking sin, maar Leon, ek staan 5:00 in die oggend op om Bybel te lees, maar ek is so gejaag om die Bybel te lees, dat ek God nie kan hoor nie. Hoe lyk jou emmer vanmôre? Want jy sien, ons leef juist in 'n tyd, in 'n era, waar ek moet seker maak, hoe lyk my verhouding? Maar die wêreld wil nie meer weet van God nie. Maar die wêreld het op 'n plek gekom waar hulle moeg is vir al die plastiek. Hoor my mooi vanmôre. Die wêreld wil nie meer weet van die godsdienst nie, maar die wêreld wil weet van die opgestaane Jesus in my en jou lewe. En as ons nie in verhouding met hom kan staan nie, sal ons net altyd 'n leë emmer aan die wêreld wys. Here, volgende kom staan ons voor U. So eenvoudige boodskap volgende wat sê, kom sit by my voete. Want die gejaagdheid van die lewe het gemaak dat ons te besig is om weer by U te sit. En ek wil bid, Here, dat ons weer op 'n plek sal kom. Dat ons by U voete sal sit en sal indrink, sodat ons emmers wat leeg is, wat half vol is, wat vol roesgate is, weer sal vol raak, sal genees word. Wil ek vir elkeen bid vanoggend, Here, dat U elkeen sal aanraak, elkeen sal genees, en Here, dat ons weer by die voete van Jesus Christus sal sit, om te hoor en te ervaar, wat dit is om 'n verhouding te kan ontvang van Jesus Christus. Daarom bid ek, Here, dat die Heilige Gees vanmôre die naspreuke in ons harte sal wees, dat as daar nog dinge in ons lewens is wat met U moet gekonnek moet word, dat dit ons sal gekonnek. As daar dinge dalk in ons lewens is wat ons moet aflê of verwyder uit ons lewens uit, praat met ons, sodat ons op hierdie plek sal kom om weer vol te word van U. Ek dank U daarvoor. Amen.